Ja, daar is net één land en dat is die Boland. Goeienaand en welkom vanaf die prachtigste, die enigste plek waar die voorzitter zijn vrouw die saps maakt. Trawee, goeienaand en welkom hier bij mij. Zit een beetje toe, man. Ja, draai veel Goeienaand, McNeil. Eerstens, goeienaand aan ons kijkers op de huis. Oh, die hebben gemist die week. Was het een week of een maand? Ons is hier in een prachtige glaskasteel. Jullie kan maar zien hoe tafels wordt gedekt. Die verversingscomité is warm. De koffie is warm. Koud, ja. Maar het is lekker. Zie je ons aan die comment section? Ik heb ons gemist. Ons het voor jullie gemist. Ik wil ook niet haven. Ik wil net... kan jullie die aircon alsjeblieft een keer stellen? Is er aircon ook? Ja. Kan jullie die... Is aircon ook even? Nou, mijn haar is misschien gewoon een aircon niet, man. Zo als hij een beetje... Nou, meneer wit. Waar brandt het? McNeil, kan ik mijn mensen goed? Goed, joh, mensen. Altijd. François Sassaki, Clement uit Goeienaand. En dan Cassidy Gabriels, Denver Diedriks, Alipata van Bonnieville. Man is ingeschakeld vanavond. Ja, goeienaand. Die kant Megan Slingers. Dat lijkt als zo'n canola bizarrit, geel en groen haartje. En zoals altijd, Johan van Wyk. Ja, net geklaar, die beeld is nou daar. Maar ik wil net geweten, het moest Osie voor die tijd geëet. Ja, het nogal van, ik voel nu aan die chipje als ik kou. Dan kan ik wel hoe kou ik die chip. Dat is heel goed. Ik hou een koekoek aan de water. Los die goed. Ons is vanavond bij mensen. Voor Boland, voor de Cavaliers, bij je geluk zie je op hulle wen. Dat is ook om zeg, daar is net één land. En dat is die Boland. Wat is die nummer 15 zijn naam nou weer? Ik blijf zijn naam vergeten, man. Hoe die commentator daar kan gezegd? Haki, ja. Dat is Cameron Afka. Dat is Cameron Afka van die Sirius. Ja, Sirius kan trots wees. Ja, wel dan aan Boland met die overwinning oor die Valken in die finale zaterdag op die park. Op die park, ja. Ik denk het was home ground advantage. Absoluut. Die dorp had stilgestaan. Die winkels was toe. Allemaal was op het veld. Ik was een beetje aan de andere kant in Bonnieville. Gaat kijken hoe lekker die rivieren, moest die breed langer weer. Wel, ik was op pad Boland Stadion toe. Nee? Ja. Hoe wordt zijn er nou in? Ik ken niet die goed is van... Wacht uit. Wel, iemand wat... Die security waar hij werkt. Hij heeft gezegd, hij kan voor mij inkrijgen. Maar sta je die roos? Goeienaand, wanneer? Ik is in die tierkamp. Ik heb even zijn hek toegemaakt, dus in de gaten, het tiertje wat rondloopt. Gaan ook maar rofje. Maar niet de man. McNeil, ik ga maar daar een keer los voor later. Ik moet nog een kijkje buiten. Ze hebben die paleis gepraat een beetje. Dus zie ik iets oefen mensen, man. Toen vraag ik wel of het die sokkaspan is, dus jullie niet eens aan de rugby's. Maar als los het daar? Die grens zo naar 13. Nee. Kan niet lekker zien, is donker buiten. Die scholen spelen moest nou nog. Maar ja, Johan van Wyk zei, Young Hamiltons. Boah. Huh? Ja, dat is waar ik toch aan het rijden. Ik heb toen niet bij Boland Stadion uitgekomen. Ik was toen op Hexvalley. Hoe was het daar aan de kant? In de dorings. Ik het vastgezet. Kijk. Hoe smaak je koffietje vanavond? Soos kook. Hij kiel my neus as het daar gebring. Ik zeg vir jou, die Boland rugby, soos die cupcake, alles is perfect. Die fondasie is reggeleid, die houertjie, die topping, die wat noem jy dat? En die dingetjie, het lyk so lekker man. Almal wil nou hier na die Boland toe kom.
Welkom. En dit nou weer. Nee? Kan jy vir my lekker hoor? Wendy Hopely sê, welkom in die tierkamp. Welkom terwyl in die In die tierkamp. tierkamp. Ja, maar soos almal nou weet, as ons in die glaskasteel. Jo, het is altyd lekker om hier te wees. Ek as jy hier is, dan kry jy nie koud nie. En jy kry 5-star treatment hier, man. Verstaan jy? In my koppie, ek het my koppie saamgebring. Dus jy kan kies wat ek hier wil hê. Milo, hot chocolate, 'n latte, koffie, tee. Nou ek drink mos nie tee nie. Toe wil ek sê koffie, maar toe sê ek Coke. En Eens het water. Jo, het is kwaai jong vanaand, joh. As nog als een mineral water. Weet niet, maar jij praat niet klaar niet, man. Jij vraagt ook eens van mij, hoe was mijn gaming? Hoe moet ik nou alles van zelf zeggen? al wat ek Maar is de ING Live Sports, goeienaand. Mijn vriend, mijn goede vriend. Was iets tot daar? Hulle sê dit weer gehaal op die naweek. Nee, ik zeg jou dat het taf gegaan aan de andere kant. En niet. Waar was dat? Ponyville? Die Monty Club. Oh, daai Tussen die bomskok. plate. Daai bomskok. Ja, Vertel. tussen die Nee, plate. vertel. Moenie Kijk, halve ik stories zeg vertel jou- nie. As kinder moet jy klaskinder jong. Ik zeg jou, die man had gekomen. Maar één ding wat ik zie is, hij ons is om groot, jong. Monty Club zijn mannen. Kyk hier waar dit hulle wil. Oh, de result. Cool, is fancy Is vandag. fancy, jong. Jullie kan zien, jongens, kijkers, jullie kan zien als verschil. Kijk je kwaliteit ook. Het is amper soos op je nieuws, man. Wat die mensen die nieuws lezen en zo, is zulke kwaliteit van dat. Wat? Oké. Dus, in die Breë Langeberg, het je gezien. Matige wind wat Bonnieville deurgekomen het daar. Kan man Met net een koude storting wat daar gebeur het. 40, 33 knopen het die wind gewaai. Bonnieville United. Bonnieville Bluebirds. As knope is speler. Nee, knopen is dat die O. wind spoed. En dan Protea, ik ga niet uit doen, jy was moes daar geweest. Nee, vat hom. Oké. Okay, Protea? gaan aan. Protea, home ground advantage. Ja. Die drywe het gewys hulle daar. Ja. Maar Young Hamiltons, al die pad van Woester, het moes koud daar man, ys. Hulle het die ys gebring. So hulle het vir die Proteas vasgevries daar op die 29 en net daar gebly. En toe sluit hy aan die Robertson? 3. Hoe lyk jy weer daar? Snaaks genoeg, Aston het hier voorgeloop, né? Eerste helfte. Toe kom Robertson town terug. Maar hulle sê dis wat Robertson doen met die manne. Hulle laat jou voorloop tot op die 50ste minuut. Maar daar was die telling was daar matig tot baie warm. Robertson Town 29-24 Aston United wat vasval daar. En dan hy is joune. Monty, jo, 6 duim. Monty Villages. 10. Woeste Villages. Ja, McNeil, wat 'n ongelooflike wedstryd. Ek dink Brendan het dit gedoen aan die kant in Monty. Ja. Maar die telling was ook tyd geweest. So wat sê jy wat tyd nou in weervorm. Styf. Dit was bewolk. Dit was bewolk geweest. En Monty het hom deurgehaak. 6 duim. En die 6 duim 'n paar gat daar die wolke gekap en toe 43-35. So dan damse game het hy afgekom hè. Nee. Oh. Dit was wel 'n dam se eerste wen. Wat? Ja? So die son skyn nou daar aan die kant. Ja, en vir die eerste keer. Hulle het almal beloof hulle gaan wen. En toe kom dit. Toe wen hulle. Ek is so bly vir En vir Swellendam en dat hulle daarom en die ander ding is hulle het Woester het eers 'n punt gekry en daai is op hulle eie veld. Dit is net nie mooi nie in die Noordweste terwyl. Kom. Excelsior 14 punte teen Eagles. Ja, McNeil, Eagles. Ook, daar is ook 'n dominerende wenner. Maar Young Spurs, zij weet mos.
Die superheroes, Ja, Invincibles. Invincibles. Ai, Maar net hulle bietjie was sien waar gewees te val hulle van. Weskusstrawe, ek wil gou Hopefield het Vredenburg Kan geslaan sy dit nie vir ons doen? met 2 punte. Nee, ek wil net sê, Soos Rian. my manager is van Hopefield. Ah, Maar sy bly tans in Bredasdorp. no. Waar werk sy? In Caledon. Ja, Dit is. ja. Dit is. Sy is nou met verlof, sy is nou terug in Hopefield. Het maakt sin. Ek is van Tisas daar. Ek bly nou in Caledon. En het getrou in Bredasdorp. Trouwen met daar zo. Ja, hulle vat jou soos ek Weet is je van wat hoor Caledon. ik? Een staaltje net tussen mij en jou. Vertel gou. Daar wist je, hij had in thesis gespeeld. Als we hem net vragen, hoe was het daar? Laat hij jou niet die waarheid kan vertellen. Die mensen dan moesten ze volgende jaar. Ian Adams het weer. William Brinkjes moet kom kyk. Die man lees hy weer hier so. Hulle gaan veel werk aanbied toch? Hey, Ek wil net Johannes Lewies is ingeskakel. Jy, sy is lekker. is lekker Kom weer. koud. Als je koud hier niet, als lekker hier in Berdaas of niet? Ja, maar ek wil gou. Ek wil nou iets vertel het, maar ek gaan dit maar los. Kijk je McNeil, hoe is het hoeveel daar hoor? Ambtelijk? Ek dog. 4 dae. Hulle praat van my verlof daar. Ek weet nie. Ek moet gaan kyk by die werk. Excuus toch. McNeil het ook Maar ek maar kry mos 'n vakansie nie. trouwplannen wat die man nou gewoon die zijn briootje bezig is. Maar ja, Ek gaan liewer my gaste nooi vir vanaand. Dit is niemand anders as die pragtige mense van die pragtige plek. Hulle sê welkom op die mooiste veld joh, in die rechtig. Oeverberg. En jy ben ook niet makkelijk hier. Ik denk dat je tint van die rijkte man. Ja, sy kan nie sien wat daar gebeur nie. Maar vir welkom saam met voor hulle kom in die jaar en 'n half van rugby was ons die enigste span wat hier kom wen het met 2 punte. Ja. Caledon het voorgeloop in die 70ste minuut. Toen denk ik, Berdaas op moest een 3 druk in om voor doel, om hem gelijk op te maken. En hulle het die hele tijd geboer daarvoor die doellijn van Caledon. En ik op een van die dag, toen druk hulle, Safkol. Die man is kop mis ook hier. Die man is kom mis. As ik zie hem als die zon wat so die weerkaatsing van die zon in die lucht wat naar die see toe schijnt en dan weerkaats het weer terug naar die. Maar niet te min. En dan skram hulle vir jou tot by die brandweerstasie. So Ja. verwelkom die manne wat jou skram tot by die brandweerstasie. Rangers Bredasdorp, bestuur en spelers. Die tierkamp. In die tierkamp. Kijk, nou is altyd hy ding as loop, as ons by die skool, Ja. loop, so eerste. As hulle jou stuur na 'n ander klas toe. Okay, ek gaan klop en dan praat jy. Ja, McNeil. Trawe. En- Ik- en- ik Ons weet moet nou lekker niet, sit. maar- Ons moet lekker sit. Ja, Lekker sit lekker, maar ek gaan nou nie my op steel nie. Iemand het nou net zo pas gezegd, ja. Hier in die comment section, gaan Mackie nou trouw? Ja, Nee, ik zie hem maar. Hier zie ik hem maar is by verkeerd tyd, ek gehoord. kan mos nie 30, dat blyk nog by my man nie. In die tyd raak ek nou vinnig min jong. Gaan ons hier soos gasten verwelkom, ordentlik verwelkom. Goeienaand. Vat weg. Goeienaand mannen. Welkom in die tierkamp. Welkom in die graskasteel. Welkom op na die naweer. Yes. As julle net elkeen gou self kan voorstel aan die kykers brand om te weet wie is die voorsitter van wie is die voorsitter? Want hulle wil vir daai voorsitter sê moenie ophou dat jou vrou saps maak nie. Sy maak regte saps. Goeienaand mannen, ik is Sarel Pieters, voorzitter van Rangers Rugby Club. En ja, dat is voor ons een voorrecht om jullie hier te hebben. Goedenavond allemaal, naam mannen. Mijn naam is Mario Kutsia.
Ik is additionele lid hier bij Rangers Bredasdorp. Dank je. Welkom. Goedenavond, McNeil, Travers, baie dankie voor de gelegenheid. Ik is Nico September, voorspeler, eerste span voorspeler afwachter Rangers Bredasdorp. Goedenavond, Travers en McNeil. Ik is Brendan Dowry en is eigenlijk de onderkaptein van de eerste span bij Rangers Bredasdorp. Goedenavond, mannen. Ik is Xavier Watboy, eigenlijk die skrumskakel. Goedenavond McNeil, Travers. Ik is Clement Boonzaier, Rangers Binnencenter nummer 12. Goeienaand, maar nou waar hij die pad het is. Nou gaat ik gewoon weer weer oorvat. Hey, ik voel zo ik. Hij maakt het warm nou. Oké, so die eerste een wat hom vat is bietjie onder druk. So Rangers Bredasdorp tans vieren Ja, op die punten liggen in die Oeverberg. Zekerlijk gaan ons later weer daarin komen, als dit waar Rangers bewees. Maar kortliks, wie en wat is Rangers Bredasdorp? Of is het Bredasdorp Rangers? Vinnig, net een klein, een kort geschiedenisoorzicht. zo'n beetje Van- achtergrond, ja. Net zo'n beetje achtergrond van, dat is, denk ik, Bredasdorp Rangers. En niet Rangers Ja, Bredasdorp. ik denk meneer Hofman heeft voor mij gezegd, daar is een oom, is een oude oompie. Ik wil niet hij stukje horen, of die oude oompie, wat die betrokken ook was bij die club. Bredasdorp Rangers. Dat is een warme mic. Toen krijg je van die voorzitter af. En ik ken die story van die oompie niet. Maar nee, ja, die beetje geschiedenis wat ik ken. Ik mezelf is nu al 10 jaar betrokken bij die club. 4 jaar kassier, 4 jaar voorzitter geweest van die club. In de tijd heb ik zo een beetje geschiedenis opgeteld. In 1918 is Rangers Bredasdorp gestig. Dat is hoofdzakelijk, en het is, zoals hulle sê, natuurlijk geen coincidence dat ons vanavond een van onze topics gaan over Rangers wat terugvlog en Rangers wat de uitkomst en geleenthede biedt. Rangers is gestig hier uit, of die stichting van Rangers het gespreid uit spelers wat geleenthede gesoek het om in die A-span te speel vir 'n klub. En natuurlijk die huidige club wat hulle by gewees het hulle nie die geleenthede gekry nie. En so is Rangers dan nou tot stand gebring. En dit was manne. En natuurlijk zou coach Nico ook 'n bietjie van die geskiedenis kan meedeel. Dit is manne, is 'n gewone man gewees. Jy weet, en ja, ons is wel onbekend as die Tiere, maar ons is ook bekend as Pabond. Pabon. Ja. Hij is iemand zijn naam. Hij oom zijn naam is Papon. Pabond. Ja. Nou. Daar's baie stories en mythe en so aan, maar die een wat ek my vereenselwig meen rakende die herkoms van Pabond is die feit dat die manne natuurlik nie in dieselfde truie gespeel het nie, want hulle moes hulle eie truie gekoop het gestaan en dinge het moeilik gegaan. Het was een beetje bond. Ja. Ah, net om. En Maak oor die jare het Rangers goeie rugby gespeel. Ek wil 'n bietjie wegskram van name noem. Verstaan, want ek gaan baie groot name uitlos as gevolg van my beperkte kennis. Ja. Verstaan, maar ek moet die naam noem van oorlede Pieter Blondie Hopley. Hy is wel bekend as die eerste springbok van Rangers Bredasdorp wat Rangers opgelewer het. Dan is daar, dit was in die, as ek reg het, is dit in die 50er jare gewees. En daardie tyd het Rangers natuurlik ook 'n baie goeie A-span gehad en baie bekers verower. Dit is ook bekend as Rangers goue jare gewees as gevolg van die suksesse wat hulle behaal het. En op 'n latere stadium het ons natuurlik meneer James Plaatjies wat ook vereer was as 'n springbok. Hy is in die laat 70, 80er jare. En ja, huidiglik met wie ons kan geassosieer word in rugbykringe is natuurlik coach Dion Davids. Is hij, nee? Is as Springbok assistent hulp, coach. ja, assistentcoach. En natuurlik het ons ook iemand wat in 'n baie kort tydjie sal ek maar sê 'n impak gemaak het, nie net hier by die klub en projek 55 hè, maar ook huidiglik in Boland Rugby en dit is natuurlik meneer Nol Bastian wat verlede jaar nog
bestuurslid hier bij ons geweest het. Ja, en ik kan natuurlijk die Rangers geschiedenis noemen en dan Nico September weglaat niet. Ja, Kom ook eerste natuurlijk spanspeler en afrug. een lang pad aan. En rondom die tafel. Ik ga het best wel laatst hier aan mijn rechterkant. Oké. Maar ja, hierdie mannen hier ook. Ja. Je weet, dat is mannen wat basis voor mij. Ik heb nou die dag foto's gezien van Bonzaier. Je weet. En toen is hij niet die 12 wat hij nou is. Jaren terug geneem. Zelfs Xavier. Xavier is een voormalige opkomende of een jong speler van die jaar geweest hier bij ons. Mannen wat opgegroeid in de club. Brandon Dowry ook al die jaren stalwart voor Rangers. Brandon zelf heeft natuurlijk ook Boland Severs gespeeld een paar jaar geleden. So ja, en Nico September, allemaal kind van Nico. Hij is rugby op die dorp. Hij is de geest van de rugby op die dorp, die heartbeat was staan. En het is niet de Rangers, hij is bij vrouwenrugby, bij schoolrugby betrokken. En ja, en hij is, zoals hulle sê, a servant of the game. Verstaan. En natuurlijk, meneer Pieters hier bij ons, ook al die jaren betrokken, groot waarde gebring tot die club. En natuurlijk nog steeds nou als die leier van die club. Ja. Als daar die geschiedenis is, Daar is inleiding. daar die inleiding, ja, dan moet ons ongelukkig daar, dan trap bij inleiding voor, dan zal ons nog aan moet komen voor die inhoud Ja, en dan nog aan voor die slot. Absoluut. Maar meneer Pieters, als voorzitter, meneer Kutsi het genoemd van die gouden jaren van Rangers. Hoe werkt ons achter de scherm met administratie wat dat betreft, om zeker te maken Rangers komt weer daar wat hulle was soos toen met die gouden jaren? McNeil, administratie bij een gemeenschapsrugbyclub is zeker niet die makkelijkste ding nie. Omdat zoveel individuen geloven dat die club is deel, of hulle is deel van die club en daarom wil hulle insaai hê. Ja. Ik heb het gelukkig getref om mij te kan toemaken met een baie bekwame groep. En ja, kom dat ik zei, die persoon wat die saps maakt, is die persoon wat mij recht de hele tijd toemaakt. En So, ja, zij... daar is een dubbele werk. Zij is mijn secretaresse en zonder haar zou ik net half geweest zijn. Maar ja, ik is toegemaakt met een baie bekwame groep in mijn bestuur. En dat maakt administratie al heel wat makkelijker. So die persoon is nou twee mensen zijn assistenten. Die voorzitter zijn assistent en die coach zijn assistent. Van die coach het moest nou nodig om te weten wie gaan ons nou opsturen. ja. Het is trawee. Net zo, dat komt nou dalk voor als een grap, maar na die softball-game, toen zei die persoon van mij, ik zei altijd, moet niet van zijn weer afhalen, moet niet nou die schermschakel change en die game change. Je houdt daar zo, hij doet wat hij moet doen, zo hou hem daar. En daar zo. Ja. En de results speak for himself. Ja, Is kijk, daar is voor mij één oomblik in die wedstrijd wat hulle Safko die bal vastgehouden en die losgemaakt en een penalty. Toen is het gelijk die mannen wil vannacht spelen en hij vat die bal en hij zei wel wacht. Piscala. En hij heeft soos geschreven, weet je wat je dat zelf kan doen niet, maar dat is zeker wat gemaakt dat die persoon wat die saps maakt om opgehouden. Zie, hij bleek kalm. Ik moet dat aanhalen. Ik denk iets gezegd dat hij is een upcoming. Upcoming, ja. Hij was een upcoming, hij was nog onlangs upcoming, nieuw. Upcoming wat nou weer? Opkomende speler. Nee? Upcoming is opkomen. Ja, maar ik wil het mooi uitvieren, ik wil de context uit beeld verstaan. Die verlofbezigheid van jouw werk. Nee man, verstaan, is iemand wat nou weer praat met me. Hou op met my dingetjie druk hier. Sê weer, dit wys maar net die volwassenheid van jou as speler self om daai call te maak. Ek bedoel, jy het 'n kaptein, maar om daai call te maak en te sê manne, dis rustig. Ja. Dit wys net sy volwassenheid. Ons het dinge in Ja.
Sê iets van hom as speler. En dan net vanaf McNeil, die wifi die netwerk, iets is nou op plein oorgekom, uit 'n bietjie van 'n dip gevat. Bly ingeskakel. As my jet die agters mos 'n ding is, so ek klim op en dan vlieg ek in haar. Yes. Waar is hy mic nou? Jy weet hy mic. Wil hy maar net iets gesê het? Vra van hy man iets man. Vra van hy man iets. Ja, ek kom daar. Brendan, ek het jou geleer ken as kaptein van die eerste span en nou sê onderkaptein, maar sekerlik word daar steeds verleen op jou insa en jou opinie op die veld. Wat dink jy is die beste keuse wat ons nou gaan doen? Wat gaan ons doen aan die situasie? Hoe werk daai rol nou tussen jou en David Slabber, die buitensenter? McNeil, om vir my as onderkaptein, om my net my kennis met hom te deel in die game. Hy is 'n baie goeie kaptein, baie goeie leier, baie goeie spreker. So, en om vir my as kaptein, vir hom net te help met waar ons in die game is. Baie kere is dit baie tyd. Ja. Baie mense dink baie anderste. So ek gee hom raad en sê kyk ons jy sien waar die game is, hoeveel tyd is daar oor. Gaan paal toe of kanlyn toe, maar ek deel baie kennis met hom. Soos ek sê, en hy praat baie gereeld privaat. Hy vra vir my baie goed. So ja, dit is vir my 'n aanpassing om nie 'n kaptein te wees nie, maar is vir my ook 'n voorreg om my kennis as kaptein te kan deel met hom. Ja, en ook as jy 'n meer senior speler in die eerste span, dat hy was hy laas jaar deel van die centerparie. Maar jy was in die span en het eerste span kennis. Dieselfde as nou by Claremont. Emil Boysen was die kaptein. Ja. Nou is Jean-Fred die kaptein. Dat vat vir my so terug na so 'n paar jaar terug by die Springbokke. Toe Siya Kolisi so pas verkies was as kaptein. En Engeland net so die Springbokke net so 'n bietjie vier op home ground, net so vier. Vandag. Ja, so vier. En Siya het uitgekom en erken toe hulle onder die pale staan. Toe het hy advies van 'n meer senior speler nodig. En hy sê vir Dwayne Vermeulen, wat 'n meer senior speler was, Dwayne, you talk. En net na dit, toe loop die rivier. Maar nou kom ek by my mense. Ja, maar ek wil net... Okay. Nee, gaan. Maar ze daar sê gewoon net voor zo'n zo klein... Ik weet niet of coach ook altijd gespeeld heeft. Tesla is daar. Zie je wat die man? Hoe was het daar? Daar, een house of pain. Ja, Travee. Wat? Eén hek, als niet één hek in en één hek Ja, uit. hij zit één hek in en één hek uit. Coach, hij is speler ook zo'n coach Nico. Begin ik net Tesla's daar was een baie goede span. Als coach Nico kan vertellen, hij heeft een paar keer gewinnen. Ik het ook altijd. Maar daar spelen alleen met ingevoerde spelers van die Kaap af en zo. Travee, het water aan de radar uit. Kom het nou. Brengen. Maar om eerlijk te wezen, we zitten in Tesla daar gespeeld, Tesla daar heeft er bespan gehad. Dus ik zei, ik ken coach Nico. Toen begon ik net, toen speel coach Nico. Zo, we zijn daar gespeeld. Ik weet niet wat gebeurt hier, maar... Zo daar komt lang aan. Ja, lang aan. Maar hier kom je waar ik nou uit water draag. Was je niet van coach Frank? Nee. Hij vertelt elke week hier voor die mensen van fly half. Zie je nou maar de Eddie Roos? Hoe gaat het nou? Hij wil nou hier binnen, man. Hier kom het nou. Man. Zie je? Water draag. Ons gaat weer voor jou. Hoe bij een paar games het die mannen al nou voor elkaar gezegd, die ref voor die kapitein en die kapitein voor die vlagman, ken je plek, coach, de staf van die Boerland, de staf, ons leert thans vieren als een club, laatst jaar ook vieren geëindigd, wat aanvankelijk baie hoër moes gewees het. Die geleentheid om top 12 te gaan speel was daar. Dat het hier die vingers geglip. Wat doen ons die jaar anders om zeker te maken? Ons maakt niet weer die foto van laatst jaar. Nee, ja, dank je. Dat een vraagje. Maar ja, als een coach. Ja, coach, ik vraag die tafel vragen. Ja, als een coach, eerstens kan je niet, als je gefaild hebt die vorige jaar,
obviously het jy nou iets verkeerd gedoen. So jy kan nie die volgende seisoen op dieselfde principe begin soos wat jy verlede jaar, die vorige seisoen afgeëindigd of ietsie. So jy moet nou gaan planne in plek sit. Waar het ons gefaal? Waar het ons tekort gekom? Was ons oor ys? Ons het so diep gegaan soos in ons spelers se ouderdomsgroepe. En hoe het ons hulle, as ek nou kan sê, oor te veel laat speel. Want as ons gekyk het hier na die laaste 3 wedstryde, wil het amper voorgekom het asof ons 'n bietjie uitgesak het. En toe het ons op die slotsom gekom dat, onthou voordat die ligas begin het ons mos uitgeëet gewees vir speel, man. Want ons het mos 'n break gehad. 9 En dan toe het ons 9 vriendskaplike wedstryde gespeel, wat omtrent de eerste ronde op sy eie is. dit is 'n ronde. So ja, ons het 'n bietjie gaan sommetjies maak en ons, ek dink ons het besluit ons gaan net 4 wedstryde speel, vriendskaplike wedstryde hierdie jaar. Wat vir ons tot nou toe kan ons sien die resultate, omdat ons manage ons spelers beter. En sodat ons wanneer ons die top 12 haal, laat ons spelers nog vars genoeg is om het aan te vat. Sjoe. Ek like daai. Die ene gaan aan Xavier en Julle Clement. goeie waterdraer. Hy is van hy manne. Met sy daar was ons nog nie two-way radio nie. So vir hom word oor die draad geskryf. Sê daar binne vir Brendan dat alles bietjie oorhaastig, dinge kan beter gedoen word. En hy onthou die boodskap net so woord vir woord. Hy sal aankom en dan as Brendan as coach gesê het Brendan sê vir Brendan hy moet sy kop gebruik, hy moet rustig dink, dan is die boodskap net so van as mos die radio gewees het. So ek kan vir hom vanaand 'n reference wees. Hy was daarvoor radio's so gebruik hom. En hy werk vir dit, maar manne, Yes, like it. coach sê nou julle berei nou al voor die top 12 en julle word goed gemanage van die veld af, maar come game day. Ek traveer aan dink ek lieg, maar ek was ook 'n speler geweest op laerskool. Maar jy moet jou kop op die regte plek hou. Ons het vir Evans gepraat van jou volwassenheid, sê jy. Maar daar is net sekere tye waar dit net voel dinge ruk bietjie verbandheid. Hoe maak jy as speler om net seker te maak jy ruk ook nie verbandheid nie. Die een gaan aan julle altyd. Kalmte. Soos ek altyd as ons voordat ons uitkom, dan sê ek ook vir die spelers kalmte. Almal net kalmte. Kalmte is baie belangrik. Dat baie ons gaan iets doen. Haastig. Want dis hoe mense rugby speel. Mense speel rugby en sommer net so nie. Gebruik altyd jou kop, weet waarom, wanneer dit te speel en daai. Dis al. Kalmte. En as jy die water ook dra, wees kalm. Anders te kort jy met leerbotteltjies op die veld aan. Jy moes doppies op. Is dit Frans? Okay. Maar daai tyd was daar nie doppies gewees nie. Nee. As ons dit met die doppie As immer. en dan skiet. Clement, ek kyk nou na jou fisiese figuur en jy lyk nie vir my so lank of so breed soos die van die ander centers in die groot uitdaging. Nou, ek dink nou as ek nou moet praat van Chet Kleinsmith en Manuel Adams as baie groter, maar in die eerste ronde het jy jou man gestaan. Hoe was dit? Was dit tough? Ek wil amper vra, hoe tough was dit om jou man te kan staan? En ook deesdae as dit veral met lynstaande doen spanne die een beweging wat van die groot spelers buite hang. Ek bedoel as 'n Benjamin Dwyer 'n bal van die 10 af vat en hy loop stryd aan, hy loop op die 12 af. Wat jy gaan wees. Hoe hanteer jy daai as iemand wat nie so groot is soos Dwyer as ek dit maar nou gebruik? McNeil, soos ek kan sê vanaand is ons is 'n hele paar senior spelers in die span en by Rangers. Ek speel nou vir al van 2010 af al vir Rangers first team gespeel. Ek het weggegaan Limpopo toe. Ek het teen 'n paar groot wit kerels gespeel wat baie groot is. So ouens wat groot is hy eintlik vir my
regtige issue nie. Dis tough in die Boland soos jy sê, ja, die manne is hard, hulle is klubhard en hulle is baie beweeglik ook. So my ding is dit net man up, soos ons coach sal altyd sê, man up. As jy nie man up nie, dan gaan die ouens saam jou maak net wat hulle wil. So ons man up, ons bly composed, ons weet waaroor rugby gaan. So as hulle die game bring na ons toe, vat ons maar net die game terug na hulle toe. Dat gaan oor stempel afdruk. Stempel afdruk. Jy En druk jou stempel af en ek druk my stempel af en die een wie die langste staan, as die persoon wat gaan staan. En jy kon sien, ek bedoel, Safkol het 'n dodelike agterlyn. Ja, As Mahoney bal kry, dan is dit vas. Dan sien sy net voetjies wapper. En verstaan, hy kry nie daai kans om sy spel van Ja, as hy gate, verstaan jy nou wat? Dit was een van my vrae aan coach ek het jou gewees. gelees. Ja, Mahoney en baie van die spelers is baie gevaarlik as ons paar name kan noem. Dat is het een van hulle Conor Mahoney, Hoyden Nial, Wesley Spandil, Gus van Oktober. Die mannen, as die mannen bal in hand het, dan sien hulle, dat is asof hulle niemand sien van hulle aanloop net. Die verdedigingsstructuur van Rangers is van die aard dat die mannen niet deurkom nie. Ek was hier toe, Mahoney net so, as hy kry, dan is het dadelijk. Wat was die woorde voor die wedstrijd aan die mannen om zeker te maken dat die mannen wat zo dodelijk is, niet die geleentheid krijgen om te doen wat hulle wil doen. McNeil, ja, ek gaan vir jou nou seker jou foto en jou uitslaan as ek vir jou gaan Slaan op, sê. coach, slaan op. En hier sit die spelers langs aan my. En as ons wil, kan ek nou vir jou gaan sê dat die aspek van die spelverdediging wat so goed is die aspek wat ons die minste aan werk. Wow. En dit kom by die vraag wat nou al baie in sosiale netwerk lê oor ons het perde op ons bors, maar ons kolosiaal tiere. Ek wou daar kom. En dit is waar die tier vandaan kom, ons aggressie, ons houding, ons beeld die tierachtige houding, vooral op die fence. En dit is wat voor ons zo. En veral met heel veel zaken, nee? Veral die saps dat gemaakt wordt, man. Als een bal opkomt, wat is zijn naam? Sapal, daar is een sapal en dan kom je aan de man met die band op. Daar toe. Nee meneer, ze kan maar vergeten. Dat is die game. Zij moet niet met 2 punten voorlopen als hij toe opkomt. Maar nou, is weet klaar. allemaal hoekom as hulle die tieren. Daar was baie gevra rondom die logo en die perde op. Maar dat is een ranger. Dat is die, ek verstaan daai. Ja. Nou, hoekom dan tieren? En nou was het verduidelijk. Maar ons het een clip gehou as ons gevannig daarna kan kyk. En dan het ons, ek gewoon net een vraag om dit. Klaassen, Josephs, Kaaswan, hij loopt hem vast. Hij stapt daar. Wat zit? Kleinsvoet af daar, gebeuren elke dag niet. Klein kijkje gespeeld, Dourie. Die vleuel, die gevaarlijke vleuel. September. Los. Paul, wat prachtig gedaan wordt daar. September dat optel daar. Nou zit in de handen daar van die gevaarlijke September. Ja, hij neemt hem aan daar. Klein kijkje gespeeld, bijna. Roll. Het behandt iets. Oh, dat is het waard iets gespeeld daar. Zie de scheidsrechter Visser wat aandrijft daar. No. Dat is nou weer voor de Daas op Rangers wat aanval. Kelvin Davids op die 10. Hij krijgt hem daar. Kortje met Jousels. Hij roept hem vast uit in Benjamin. Benjamin wat de man afstapt. Voor de high tackle. Dat is weer Kelvin Davids. Oran hier daar en dan wordt zijn bal. Hij stapt daar. Hij stapt weer man af. Nog steeds de bal. Hij is Oktober. Oktober snijdt naar toe. Oktober druk om. Als dat die sang 3 aan die bos. Oktober druk om daar in die taskan. Enige een om die tafel. Hoe het hy een gevoel? Enige een. Ja, McNeil. Om nou weer terug te kijken naar die club toe, vat me weer terug naar die dag toe. Dat is iets wat ik niet kan beschrijven. Als het voor Houston vanuit die goede dag begint, het is Houston nog nooit te winnen.
Ons het 1 keer gedraw, daar 27-27. En 1 keer hier by ons verloor met 'n skop wat bepaal wen of verloor en ons skop mis. 29-28 verloor ons. So daai wen kan ek regtig nie beskryf nie. Om vir Boston op Boston te wen gebeur nie elke dag nie met enige span nie. En om eerlik te wees, net daai dag iets aan die guys was net aan. Iets was net ons wou self gesê as dit nie wat dag gesê dan weet ek nie. Want soos ek sê, baie van ons spelers speel hulle baie klompie jare saam. En ons weet nie of ons saam weer gaan speel volgende jaar nie. So ons so groep ouens wat soos ek sê wat 'n paar jaar aankom, maar dit is nog nooit by ons gebeur nie. So om vir Boston te wen daai dag was 'n baie goeie gevoel. Ek dink dit was iets vir ons klub en om agter te loop en die game te kom wen. Dat sê iets van ons karakter daai dag. Definitief. En as jy kyk na al die groot spanne wat ons nou op die oomblik gewen het, kom ons van agter af. So ek weet nie of ons in die tweede ronde aan mekaar moet agterloop om te wen nie. Maar soos ek sê, dit was iets goed vir ons klub. As ons kan sien wat dit vir ons mense daai dag beteken het. Ja. Vir ons toeskouers, vir ons bestuur, vir ons spelers self. Dink ek en daarvan het iets net gebeur op die oomblik by Rangers na die einde van die tweede ronde toe, maar 'n baie goeie wen vir ons as klub en vir ons as gemeenskap gewees daai dag. Definitief. Ek weet nie of enige een dit weet nie, maar dit is ook 'n dit is ook die eerste keer wat Hoste na 'n baie lang tyd in die bos verloor het. Spanne het probeer. Spanne. Voor daai het Safkol probeer die vorige jaar en voor dit Caledon het probeer. Roses het probeer. Niemand. Sitter is daar net ver vandaag getreven om 'n 50 te kom vat. En hulle het nog lamoen ook saamgebring. Hulle het buite verkoop ja by die hek. Sy 50 sakkies lemoene vir weet jy hoeveel punte nie. Maar eerstens moet daar 'n pleintjie gaan aan wat julle gedoen het daai dag. Dit was net amazing. Ek dink ek was in Hopefield. Ja, ek was daar. Ja, ek kon Ek het hoor. pilletjies gedrink. 2 pilletjies, hy game was te goed vir my. Kalmeer pilletjies, ja. Toe gee iemand my 'n Red Bull oorgepie. En die Ritalin? Sy het nog 'n ding by jou, wat sy ding? En haar gooi ding daarbey. Weet jy wat? Interessant. Dat ek op jou die gaan vertel. Bring my. Kan Is ek hy my jacket kry asseblief? Jy sê dit. Ek weet nog nie. Maar Tauri is die enigste speler wat al vir Houston 2 keer gewen het. Yes. Ek kyk dan is nou eers. Gaan hulle dan af ons? Nou eers as Mr. Eddie Rou sê Xavier is sy kleinboet. Hæ? Dis echt gou se broekie. En die nommer 6 flank. Ek sien, sy van is ook September. Wat 'n relationship is haar coachie? Daai man is aan ys. Hy laat my baie dink aan Kabamba vloers. Hy's nog die helfte van my terwyl. Hy's nog die helfte van my. As haar, so daar is. As my suster se seun, ja. Ja, ek wil sê daar moet iets wees. Die manier hoe hy speel. Okay, maar ek wil net die hier vir vanaand betaal. Ja, man, dat is die ding agter die rug het. Hoeveel is die in? Uitgesoort. Dit mos maar nie baie geld nie. Ons betaal net vir ligte. Ons drinkie water. Gee dit vir die mense. Oh, Ons betaal net hier vir vanaand. Om seker te maak, ons kan weer kom. toe ek buite staan, toe sê die manne vir my, Travie, jy weet nie wie is span hier op die glaskies. So ek weet nie wie kon eers hierna toe nie. Wie kon eers hierna toe? Ganswyk kom hierna toe. Ai, Dan die tweede game. Ja, Die tweede wedstrijd. ja, fyn, dan kom. Daar kom thuis. Ek sal maar net Ons sal later laat weet of ons hy dag hier is. hou ne? Rangers Bredasdorp Rangers is besig met 'n projek genaamd Projek 55. Ons gaan nou nie 'n kort oorsig oor Projek 55 praat nie, vandaar gaan ons môre weer moet terugkom.
Maar hoekom projek 55? Hoekom die naam projek 55? McNeil, ons beland verlede jaar in 'n baie netelige posisie. Ons het by Kleinmond opgedaag as die absolute gunstelinge. En Kleinmond klop ons daai middag. En soos wat ons vanjaar na die Horsten-wedstryd op 'n absolute high was ons na daai wedstryd absoluut down and out. Die bestuur het die Sondag in Struisbaai bymekaar gekom en die Maandag aand het een van ons borge met die A-span spelers vergader. En ons moes 'n manier vind om weer op ons voete te kom. En hierdie borg het sekerlik die ouens gechallenge en ons het vir mekaar gesê, ons het nog wedstryde oor na die einde van die seisoen toe. So, wat gaan ons doen om onsself daar te kry en die hele gemeenskap wat ons so teleeggestel het? Wat gaan ons doen om te vergoed daarvoor? En uit die gesprek uit is hierdie projek gebore. Die spelers het vir die borg gesê, ons is bereid om 55 drieë, 5 drieë per wedstryd te druk, as jy inkom en ons met R1000 per wedstryd borg. Sjoe. En die ooreenkoms tussen die A-span spelers en die borg was, dat al hierdie geld gaan terug in die gemeenskap ingeploeg word, waar daar behoeftes is. En dit is die geboorte van projek 55. Op die einde van die seisoen het ons by 49 drieë uitgekom. Ja. En dit is die geld wat die borg in die klub losgemaak het. En dit is die geld wat die klub dan vandag spandeer as projek 55 aan behoeftiges daar buite. Ja. Wat 'n mooi gebaar. Nee, ik wil nou aangaan met dat, maar hier is iemand wat sê, Brendan is iemand wat sê, op deze moest die bos op idle bly. Zo hard man. Nee man. Want as hulle verloor, dan moet jy al. McNeil. En ik denk die waterdragers eerst om botteltjes te gooien. Maar project 55 het dan ook zo ontstaan en dan die geld wat die project borg, komt eindelijk dan van die rugbyspelers af, van die drieën wat hulle druk, gee die geld. Nou dat maakt dan het definitief interessant. Want coach, nou komt daar dan die wedstrijdplan moet nou aangepast worden. Want daar moet 3 gedrukt worden. Wat gaan die oomblik, die coach aan my, die spelers besluit nou, ons gaan 55 3 druk. En eigenlijk is ons doel net, ons kan onszelf tot in die top 12 skop. Maar nou moet ons 3 druk, want ons gaan geld gee vir die gemeenskap. Ja, als ik een beetje verder terug kan gaan dan voor project 55 nou ontstaan het ons moest nou voor oorlede coach Lionel gehad wat voor ons hier gehelp het om ons structuur in plek te krijgen. En als er iets is wat Lionel in ons ingedrill het, is het geloof. Glo in wat ons het en wat ons in plek gezet het. En het was eindelijk makkelijk om die ouwens net te laten glo in dit wat in plek was. Want soos ons die 3 gedruk het, kon die ouwens gezien het. Dit is die structuren wat in plek was. Want baie van ons 3 het gekom van vaste facetten af. Ja. En dit is hoekom ons nou nog, kan maar sê, ons probeer altyd
die vaste facetten, dat wat ons kan beheer. En dit is die opdrachten op die veld. Beheer dit wat ons kan beheer en maak minder fouten in dit wat ons kan beheer, zodat ons die fases kan gaan. So as ons 'n call gemaak het, het ons ingeglo dat wanneer ons dit kan regkry, gaan ons daai regkry en gaan daai gebeur. En dit het net in plek geval omdat ons geglo het in onsself. Glo Ravi, glo in jouself dat jy is die beste waterdra. Brendan, jy was mos nou nog altyd deel van die besluitneming op die veld. Was daar tye wat jy two-minded was soos ons is 25 meter weg van die doellyn af. So ons is 25 meter weg van die pale af. Ons kan die pale jaag vir 3 punte of ons kan vir hom oor die doellyn, oor die kantlyn skop, 'n rolmaalbeweging aan die gang sit en gaan kyk om 'n 3 te druk. Dit is altyd 'n 50-50 gamble daai. Was daar daai oomblikke wat jy daai besluit moes neem? Ja, McNeil, het kom maar so. Soos ek sê, dit altyd hang maar af waar die die score, hoeveel tyd is daar oor. So ek sê, ek is van die mense wat wag aan die begin van die wedstryd, dan glo ek altyd gewoonlik om momentum te bou, gaan kantlyn toe. So ek sê, dit hang ook maar af teen wie jy speel. As jy weet wie is jou opponent, hoe sterk is jou opponent, waar jy dan staat, dan kan jy wag. Maar so ek sê, ek is gewoond en ek glo as moet wag. So dit hang af van waar jy wedstrijd ons bevindt. Maar ek sal altyd sê, Project 55 het ons ook 'n bietjie uit die boks laat dink. Deur net eendimensioneel te wees om te sê pale toe wat jy self ook gechallenge deur ons gaan kantlyn toe, want ek glo daarin ons span wat baie goed is met ons vaste fasette, lyn staan en scrums. So daar's baie keer waar jy sou sien ons scrum 5 meter in doellyn waar ons nooit gewoonlik te doen nie, waar ons kantlyn pale toe sal gaan. Maar soos ek sê, dit het vir ons ook geleer dat net om 'n bietjie anders te dink oor rugby en ja, mens dink oor die resultaat aan die einde van die dag. Ja. Maar jy dink ook aan wat as. So ja. Ja? Drie goed wat ons geleer het vandag. Kalmte, hoof, ek wil ook dit Moet dit nie vir 'n ander span gaan leer. Jason, ek het nog iets hier wat ek wil gewoon sê wat Rangers perfek doen. Jason verlang dat net voor de Nancy, hulle praat van Pabon neem dit vir jou en vir Tawegi. Weet jy wat? Ek het seker net 'n oog man. Ek het net 'n oog vir die goed. Kyk hier. Nou gaan jy seker seker nie. Maar Rangers se spel teen Houston. Hulle was onvoorspelbaar. Ja. Jy is gewoon kyk net wat maak die All Blacks teen die Springbokke. As dit lyn staan is, dan is dit 'n 3-man lyn staan. Woef. Hulle gooi agter, hy gooi nie agter nie, hy gooi in die middel dan kom maar man deur. Ons is gewoon gaan lyn staan toe. 5 bal, 7 bal voor, agter. Nee. Verstaan? Die manne gevat, woef, vinnig. Dan speel hulle. So, dit gaan oor op die dag. Nee coachie, op die dag teen wie jy speel. Hoe jy hom benader. Ek dink hy level 1 kan hulle maar vir my net so gee, maar ek hoef nie anders te doen nie. Ja, maar ek wag vir my terug. Ek gaan hom nie daaraan, ek gaan hom my sang. Hier is die laaste en dan gaan ons na die voorskot toe. As ek eers sê is die laaste een. Hey. Xavier, en nou gaan ek na die agterlyn toe. Die 3 moet gedruk word en ons gaan skrum. Daar is maar net 2 keuses as dit by die bal wat uitkom. Of basis 3. Of Brendan gaan optel agter en self in. Of Xavier gaan optel by sy voete en self. Of hy gaan die agterlyn speel. Hoe maak julle daai call en wie is dan die hoofsleutelrol, die hoofrolspeler in daai besluit wat julle gaan maak 5 meter weg vanaf die doellyn. Van julle het nou besluit om te skrum in plaas van die 3 punte te vat. Is natuurlik jy en Fred Wolf wat gesels, maar wie gaan wat doen? Wie besluit? Wie maak die final call? Laaste.
hy is eintlik die ene wat nou sal sê gaan as hy skram vorentoe gaan, laat hom loop. As hy so klein bietjie onder druk is, bring hom. Ons weer kom so. Ons wissel hom. My tyd van rugby. Die skakelpaar, die 10 as die generaal op die veld. Hy doen die besluite. Ik was er 10 geweest. Wat veel. Ik zie het in die grote uitdaging. Ik zie het niet. Ik is jammer om te zeggen. Je kan me niet vragen. Crosskicks. Wie doen dat? Pakkie optrekken verdedigen. Als aan de buitenkant. Wie doen? Ze zien het niet. Daniel Carter, Mwanga. Ze zien het op de TV. Ze zien het niet makkelijk aan een fly-off. Aan die grote uitdaging of zo niet. Ja, maar wat ik nou wil terugkom als die een club van Swiss de Brein wat hij zei. Nadat hij ook kapitein gepraat het in die cirkel. Wel hij, dat moet jou loskakel wees. Wat nou om praat. Van jou loskakel is die persoon wat kijkt oor alles. Zoals hij zei, hij was het 10, hij heeft gezien, allemaal is getrek. Ons gaat het nog veel gieten, dank je. allemaal is getrek, spasie in de buitenkant. Dat lijkt, ik kijk hier voor me, maar daar is spasie. Zo ik ga skop. Als ik denk als in die grote dag, als ons het meer daai, dat maak je saak hoe jong mannetjies. Die baie spanne speel met 'n jong loskaker. So nou luister baie nie, die kaptein praat, een van die senior spelers praat, daar gaan ons. Maar niemand weet eintlik wat hy gesien het. As hy net gesê het, hy het gesien dat kom ons probeer dat 10 daai. Dan kan baie van die spanne so Fred wil klas. Hy is dalk een van die senior manne, maar net 'n groot CV as dit rugby kom. Absoluut. Hy kyk en hy Generaal. sê Ja. Hij zit al dit voor zijn scrumskakels, maar dat was dat. We gaan dat doen. Hij draait oor aan die forwards. Die boodschap is uit. Als die boodschap ook niet zo kan uitkomen, maar van iemand af wat gekeken heeft. Die forwards kijkt, zien, oké, die jongen heeft mij nou vorige een lekker tackle gegeven, so ik moet ook boeren om aan lopen. Ik moet omgooien en zo. Die loskakel kijkt, spasie. Als baie spanne nou net, daar gaan in. Zo is de brein het gezegd. Zo is het bij mij geleerd, maar hij wil niet zeggen het bij mij geleerd. Huh? Erik Lambert is back. Nee, hij is Christian Jonah. Die mensen ken. Ja. En dan McNeil, nog een keer. Iemand zei daar. Ik heb het niet gezien. Nie. Die profetische woord is klaar. Denver Mannar zei, het zal hem lekker wees. Bonneville Bluebirds versus Rangers. Maar daar is op. Zal een lekker game wees tussen die platen. Top 12. Wah, die tweede ronde begin, mannen. Ons moet gereed maken, dat is op handen. Ons gaan net die oefenbeheer doen. Als er die voor staan en doen niet, man, dan kan het makkelijker wees. Dan kunnen we ons allemaal zien. Nee. Okay. Lees je weer. Staan op. En aan die oefenbeheer. Die vier trawee-brokkels. Wanneer gaat jullie zo'n beetje op je sport zetten? Nee? Jullie hoeven niet te zeggen, wie gaat winnen. Maar ik wil graag weten, wie gaat winnen. En die Overberg, dat is hoe die weer lijkt voor hier die naweer. Gaan ze voor mij ook vragen? Ja? Oh. Riviersonne in speel Houston thuis. Houston kom in 15 beste. Riviersonne in, maak al die winkels toe. En hulle sê, Houston klim af. Abo by Shell, moet hulle afloop. By die tot garage. By die garage, moet hulle afloop vir jou. McNeil, enetjie vir jou. Omdat jy moes nog gesels het daar in Houston. Maar ik gesels nou in Berdaas doen. Nee. Wat gaan hij enetjie? Ons pastoor is ook vanaand op die ja, live. pastoor het gaan shopping. Hij het gaan tips van een Bluebirds. Die check is nog hier bij mij, pastoor. Ik hou dit veilig. Maar of die mannen elkaar gaan vinden in de eerste wedstrijd, dat was oefening. Dan wil ik altijd goed op oefening. Ja. En dan kan game day, als het iets anders Houston speelt met mannen wat al jaren samen spelen. Ik denk, als ik het in mijn zit, is Roland Swarts terug. Alle loskakel, alle toch weer loskakel. Ja. Een natuurlijke loskakel. En dan heb ik gezien Joe Tieners is ook terug. Nog een natuurlijke loskakel. Zo Houston is weer slag gereed om te komen voor die 5 punten. Pastoor gaat 3 punten wil optellen. Ja. Weet u hoe niet, maar ik denk Houston gaat die 5 vatten. Ons achtbare voorzitter. Hoe weet die man al die goed? Wat daar in Houston aangaan? Die? Bestaan?
Die radio praat. Na die volgende wedstrijd, Genadendal, Caledon. Die ene gaat ons gee. Ons gee die ene van meneer Tauri. Ons gee die ene van meneer Tauri. Thuis voordeel, Genadendal. Onthou, dit wordt al 2 uur donker dan, hè? Ja, Genadendal wat hom bijna gevat het op Knolpark. Hulle het seker iets om te bewys daar. Ja, meneer Brokkels, je zit me net op je spot. Maar Genadendal, baie goede span bereis. Als ik die game heb gevolgd van hulle in Kleinmond. Als hij tijd oor was, zou hulle gekomen. Maar ik bedoel, Kleinmond het hem gevat die dag. Maar op het ogenblik moet ik maar gaan voor Kelden als ik kijk in een vorm. Ja. Die span, so, in Kelden is het een voormalige laatste jaar, top 12. So, ik ging voor Kelden. Oké. Maar wat gaan die graden wees daar? Zo 33? Warm? Plus 7. Plus 7. Plus 7? Plus 7. Blackleaves Claymont. Ja, Blackleaves Claymont. Ons los hy ene. Wat boy? Ja. Blackleaves. Onthou, Claymont sterk in die lug. Die manne speel nou 'n hond. Julle het mos gespeeld in 'n hond in die bos. Maar Blackleaves. Maar hoe staan ze? Jy het net gesê ek moet staan. Oké, gaan maar aan. Waar is die cupcake by daar gestaan het? Meneer zei weer? Moeilijkheid. Dat is eigenlijk een touwje enetjie. En die gaatjie. En die gaatjie, ja. Blackleaves is ook zelf een span. Je kan hem mee onderschatten. Zo, ik ga maar met Claymont. Gaat jy met Claymont? Ja. Met hoeveel? Plus 7. Ook plus 7. Oké, Botla. Meneer Boonzaier, die hek van die verdediging. Die gaan 'n interessante enetjie wees, die ene. Die Ja, hy het Botterrivier seker Safkool. gemaak, Safkool bly buite. Ja, Botterrivier Safkool. Hulle, soos hy sê, hy het seker gemaak, hulle bly op 17. Absoluut. Ik kan hier saam Safkool. Safkool is een baie goeie span. Hulle weet wat hulle weet. Nee. Oké, Joe, hulle weet. Danny Boy. Ik weet Botterrivier. Teen Botterrivier. Ik zal gaan Het gaat shopping in die 35-27 in Safkool se guns. Wat praat jy van Botterrivier gaat shopping? Wat? En Wiepie? In die VP lig, in die VP's Oh, die radio en praat in alles. die Bloemfonteinstreek. Die ene gaan aan die coach Ja. en ons bestuursaddisionele lid. Grabouw speel nadat hulle van die tierkamp af gekom het. Plat. Het hulle self opgetel. Ek sal dit altyd terugvat na die wedstryd toe in Houston. 3 keer gaan hulle oor die doellyn, maar slaan die bal aan. As hulle daai 15 punte sonder die skoppe, net die 5-3 kry, dan loop hulle voor in hy wedstryd. Dan kan hulle hom vat. Hulle gaan aan, slaan die nommer 1 in die vir wie ons 'n play moet gee, Safkool wat die eerste span is na jare wat eerste lê. Hulle slaan Safkool. Hulle slaan Genaal op hulle veld met byna 50. Ek dink hulle het Blackleaves ook geslaan daai kant. Ja, by hulle ja. Botterrivier geslaan. So die manne speel op die oomblik. Vir my is die top 6 in die Oeverberg. Hulle is so met 5-6 punte buite die top 5. Maar die mense wat die opskudding veroorsaak, huidiglik in die Oeverberg, gaan na die span van die dorp toe in Grabouw. Wat kan ons verwag in Grabouw op daai mense se veld? Eerst iets bij Traveer luister. Want kijk, ik is mos maar een man wat altijd terugkijkt op die geschiedenis. En als ik zo terugkijk naar wedstrijden, of het nou Grabouw of Safkool is, het het altijd gereën als we daar gaan spelen. So Traveer, hoe lyk jy weer? Hoe lyk jy weer? Hy meditate al. Julle hoef nie te worry nie. Daar het sal bewolk wees. Met so 'n ligte windjie wat net so sak oor Salori spas. Maar uit die Roussie klaar, Tiere moet 20. Ja. Uit die Roussie klaar, Tiere moet 20. Ja, so dat gaan nie 'n maklike wen wees nie, maar dit gaan 'n wen wees. Ja, definitief. Hoor Coach, dat. Ja, een span, ik geloof aan een
'n span teen wie jy speel of 'n span wat goed vertoon, hy vertoon net so goed soos wat die opponent hom toelaat. Tjoe, So tjoe. Daar is die. of Rabou nou Bottervier en Genadendal en Gansbaai gewen het. Gansbaai het hulle toegelaat om dinge te doen of reg te kry wat hulle reg gekry het. Dit gaan nie met ons gebeur nie. Ja. Weet jy wat gaan interessant wees? Die agtal, as hulle gaan sak Crouch. Hier. Pyn. En Kitts. Wat? Die manne, weet jy, Tauri worden nou wat so Weet cool jy is wat? daai. Weet jy wat? Nee. Ek het nou die dag 'n game gaan kyk. In die ou tyd. Daai mense net so gekom. En dan sit hulle aan doep. Dan speel hulle. Nee. Nou is dit eerste nog. Pause. Bak. Wag, Mr. Rief. Wag, Mr. Rief. Laat ek gou eers my tik. Ja. Ja, die is hier reg. Nou is dit weer. Hier op. Crouch, bind, sit. As hy sit toch. Wat? Dus sit en dan sit hulle en dan yes, nee. Oké. En dan, maar hou net hy skrams op. Ek hoop, daar kan iemand wees wat het kan record. Hy Die scheidsrechter sê eers sit dit in. nog dat toch? Sy weer Hy regtig. sê vir die, Ja. yes, nee. Die 9 moet kyk, dan sê hy vir hom, yes, nee. En kyk jy dan is hy weer mos soos die man. Net wat was daar hy. Maar die man het mos make laat ons Trawee. sfeer huis toe. Ja. Dit was vir my 'n absolute voorreg om vanaand in die Glaskasteel te wees. En 'n pleintjie aan die manne in die geel en pers, in die geel en pers, in die groen en pers. Wat weer uitstekende werk gedoen het die naweek. Geen klagtes, niemand het geskort, niemand het vir 6 weke by die huis sit en wonder waar het hulle rugby kykie. Daar's net die een probleem. Absoluut. En 'n oom wat ons mic wil vat. Maar ons doen dit vir die skeieregter sodat die skeieregter saam met die spelers die exposure kan kry en kan. Ja. Dit is altyd iets wat Lee Bekes vir my sal sê, een van die topklas refs in die Boland. Hy sal altyd sê dat hy gaan terug, hy gaan kyk die footage om te kyk waar kan hy verbeter. So die skeieregters, ons kom met die mic, vat die mic en improve. En dan stuur ons vir julle almal SA toe. That's the mic drop moment. Maar Kan ek nie daai ingeseer het? ja, as reg is nou klaar. Dankie. Maar Rangers, Bredasdorp Rangers, dankie dat julle vanaand vir ons gehuisves. Dit was 'n absoluut voorreg om hier in die Glaskasteel te wees. Trawee, soos altyd lekker om saam met jou te wees. jou Ja, maar sportig. nee man. Kyk ek het altyd nou sien sy daai. Sy ken nie meer. Hy's 'n quick cooper. Hè? Ek het daai goed alles gewen. Sy hoor aan ek en Daudi kom van daai tyd af. Van my kant af, hier uit die pragtige Glaskasteel het die oor verbygeet. Ek moet ook net groet. Manne baie dankie, voorsitter en span. Sterkte vir die naweek, sterkte vir die seisoen. Die tweede ronde, dit gaan hard wees, maar vat hom by die horings, die tier en die perd. Ja, en soos altyd, laat weet vir ons watter wedstryd u dink ons moet uitsaai die naweek. En indien u wil partner, kontak ons by nassenhoudings@gmail.com. Maar van my af, jy uit die Glaskasteel, en wat ek koud kry buite, goeie naand en rugby groete. Lekker slaap.